Hallo julle, welkom terug bij Plant en Groei. Ek het, vandaag gaan ek nou gegaan die wortels doen. Ek het baie video's gaan kyk oor wortels en baie mense verskil van opinie. Maar in elk geval, ek het hierdie wortels die punte afgesny. Nee? En daar is die groen stukkies. Hierdie ene het nog als mooi plantjes uitgeskiet. Hierdie ene kie ook. Hierdie ene sien, ek het nie elke dag skoon water in gegooi nie, en dis ook om my so slymerig as jy is voorstel om elke dag skoon water in te gooi. Ja, dit is die wortels, ons nou vir die wortels. Okay, hierdie ene was obviously op die, hy is te diep ingesny. Nee? Ja. En, okay, hierdie ene is ook te diep ingesny. Ek gaan 'n aparte video maak oor die kompos, maar ek gaan hierdie stukkie wil ek nie weggooi nie, so ek gaan hom in die kompos ingooi. Daar is hy. Dit is die kompos. En ek sal 'n aparte video maak oor die kompos en wat ek alles hier ingegooi het. En weer eens party mense sê mense gaan jy nou die video. Die video sal aansienkie. So guys, hy sien. Ook nie weer ja. Okay. So ek is verstaan om blare in te gooi, groente in te gooi, papier in te gooi. Kan jy papier in gooi? Mama het klaar papier in gegooi. Okay, so net hierdie oukie gou-gou 'n bietjie meng hier so. Ja. Kom, gaan terug na die wortels toe. So hier so is hierdie enetjie. Nee. Is besig daar. Kom, so 'n klein worteltjies uit. Ek weet of julle kan sien nie. So 'n klein daarso, 'n klein worteltjie wat uitkom. So, ek gaan hom nou weer terug in die water sit. En dan hierdie ene het nog geen wortelstukkies nie. Jarkovic, ons moet skoon water ingooi. Ok, so ek gaan nou gou-gou hierdie watertjies uitgooi. Wat is die mankie? Hy is seker gaan. En ook een kuip, ook een masker, maar hij speelt een Star Wars. Ik spoel net gauw hierdie bakje uit. En dan gaan ons nou skoon water ingooi en dan gaan ek nou hierdie ander stukjes wortels wat nog nie blaartjes gekry het, die gaan ek net weer oor terug insit. Okay. So, ek twyfel of hierdie ene wat so diep ingesny is, gaan worteltjies kry. Maar ek gaan my nou kyk of dit werk, so ons sit dit maar terug. En dan hierdie twee gaan ek nou plant. Hierdie ene gaan ek los, laat ek hom nog, gaan hom nog in water sit. En ek het nou geleer dat ek met elke dag skoon water ingooi. So. En dan hierdie ene gaan ek ook weer terug sit. Hier en ek ook. So ons gaan hom nou in die vensterbank gaan insit. Ok, hier is my twee wortels. En hierdie ouwerkie het ek sand en kompos. Ok, so gaan hom nou indruk. Ons moet sit my net bykie later in mekaar. Dus kyk hoe hy groei. En sy. En hy gaat ons net nog bietjie sand. En sy. En hou ek ons aan toe. En net vir die rekord, dit is vandag 2 Mei. Jarkovic, ons wil vir hulle wys hoe groei die wortelkie. Ons gaan hom net so'n bietjie indruk.
Is hy. Dit is totally een experiment voor mij. So, okay. Ons leer allemaal saam, nee. Oké, so ons... Mama. Ja, ik kan ook al weer iets, hè. Kom. Okay. Oké. Oké. Zo, ons het nou het nog een beetje sandjes in het vlak. Oké. Mijn tafel is baie wobbly. Oké. Dus ik kan nou nog een beetje toemaak. Partij mense sê, jy is vir ons dan met baie diep in te sit, nie? So, ek wil dit nie te diep in sit, nie. Oké. En nou sien, is lekker sonskyn vandag, so hopelijk help dit. En so. Oké, so daar is ons worteltjies. Ons gaan hierdie nou terug sit in die vensterbank. En die skuif. Daar sit ons hom daar. Oké, nou gaan ons gaan water kry. En dan geen zo'n water. Daar zijn. Nou kijk hoe dit kom. Kijk, en daar is ons wortelplankje. Nou, hulle sê dat die wortel gaan nou groei en dan gaan hy ander wortels produceer, recht Afrikaans woord kry, maar as het een swak wortel is, gaan hy nog steeds sy plankie groei, maar dan kan, en as hy nog nie ander worteltjies hergroei nie, dan kan jy die saaikies vat en die saaikies plant. So, wanneer ek daar kom, dan sal ek een video daar oor maak en het opzet. Intussen tyd sal ek julle op hoogte hou van hierdie twee worteltjies, hoe dit gaan met hulle. Baie dankie, en as julle wortels plant en julle het enige leringe wat julle saam met ons wil deel, los asseblief 'n comment onder. Baie dankie, bye.